Nou, ander mense, dit gaan goed met julle. Ok, ek het so'n bietjie gaan alles oor jou vraag. Ja, wat Emma gesê het, baie, baie waar. Misschien ek weer herhaal paar dinge, maar ek gaan probeer so kort as moontlik. Om te verstaan deur Jesus' versoeking deur die duiwel, moet ons mooi verstaan dat Jesus is gekom na die wêreld as mens. Nou, eerst moet ons verstaan, mense kan makkelijk deur die duiwel versoek word. Voorbeeld, Genesis 1, God maak mense, wandel saam met God, alle teken God, maar die duivel kan nog steeds tussenin. En net so met ons, mag nie saak wie jy is nie. Sterk geloof op wat, duivel gaan nog altyd probeer om jou te versoek. So, ons allemaal het een kans om te misluk, maar Jesus het nie. So 40 dae was Jesus in die woestijn, niks geëet nie. Maar dit beteken net, hy het nie geëet nie. Enige mens kan vir 3 dae, 3 tot 4 dae, sonder water, daarna kan doodgaan. So, Jesus self kon water gehad het. Dit was woestijn, maar kon water gehad het, toe kom hy was mens. So, enige persoon sy lichaam nodig water. Maar kan lang sonder kos kan, maar water, baie belangrik. So, Jesus was in die woestijn vir voorbereiding. As ons bykie terugkijk, het sien dat Jesus was gedoop door Johannes die doope in die vier, waar God gesê het, kyk, daar is my geliefde seun, waarom ek beheer my. Kyk, daarna die Heilige Gees in die woestijn. So vir 40 dae, Jesus eet niks. Misschien denk ek, okay. Nou 40 dae, 40 beteken geestelike voorbereiding. So met God, pas of pas, so daar is 2 gebare, pas of pas. Ek sal later vlog maak oor pas, pas. Ok. Nou vir 40 dae was Jesus in die woestijn, so was vir voorbereiding vir die volgende 3 jaar was Jesus voorbereid. Nou die duivel het probeer om Jesus as mens, hy weet seun van God, ja, maar as mens het probeer moet misluk, as misluk beken kruis kan beken my kan nie ons nie help nie. En Jesus slaag 3 maal deur wat? Kennis van die Oud Testament, die Bybel, die woord van God. So hy gebruik dit teen die duivel. Nie eier, nee. Hy gebruik wysheid van God. Die woord van God. So daai tyd, hulle die Oud Testament gehad, en dan Jesus gebruik Oud Testament tekste om teen duivel, kom duivel, alles ken, maar teen hom sê, ok, wil kyk of die mens kan, okay. Maar, so die eerste versoeking, was soos fysische behoefte, so die eerste, 40 dae eet nis, teken, honger, sê, die klippe, brood, hoekom nie, dus sê, nee, mens lewe van elke woord van God alleen. Tweede, so dit is dieselfde soos ons begeertes vir geld, beter lewe. So die duivel ons, daar werk, wat daar, meer geld, meer oortuig, ons, so vir hom.
Ons soek 'n maklike lewe. Weet ons almal wil nie moeilik sukkel op dit lewe nie. So. Maar die tweede is besoeking vir soet roem en eer. Ons soek want die duivel die Jesus vat na tempel so dat kan afspel. En die sê nee, mens doet nie vir God nie. So, ons wil altyd vir God vra, sê, ja, ek soek dit, as kern het jyself moet. Nou, ons verbaag God sal gee, beteken ek, God is verkeerd, en die duivel wil hee, ons moet dit doen. Soos ek sê, gaan, God moet sê nee, of ek wil iets doen, nou ander mense sê nee. So daarom moet ons weet, dat Jesus is belangrik. So, ons moet weet, dat geld, gaan nie werk. Want ons soek beter dinge, soek beter lewe, alles. Okay. Nou derde sê, soos Hoopberg sê, as aanbid vir my, vir die duivel, sal alles gee vir jou. Maar die duivel behoort nie aan die duivel nie. En Jesus antwoord om sê, alleen vir God aanbid, beteken vertrou vir God, alleen vir hom. So, ons glo wat? Ons glo ons werk, ons glo ons, alles belangrik, ja, maar, meer wat, dit. Ons aanbid die duivel deur ons werk, soms. Ons aanbid die duivel deur selfone, die besittings, sê ek, het huis, het werk, ek het dit. So, spog, kom aan, die gee hoogmoed, die wil gee vir ons hoogmoed. Daarom die mense moet self besluit en kies, wat is die her, wat verkeerd. So, soms ons achter geld aan. Ons denk aan, maar verkoop. Aan ons besitting. Want ons wil dit. Een van die groot probleme is selfone. Wanneer ons selfone, ons focus verloor op God, ons aanbid ons selfone, ongelukkig. Maar interessant, in die Bybel praat van 40 dae, maar was net Jesus nie. Moses, in die berg Sinai, maar het vir 40 dae in die berg, door die wette, die tablette, 10 gebooie gekry het, het 40 dae oop gepas, niks geëet nie. Ook vir 40 dae, nadat hy die Baal profete doodgemaak het, vir 40 dae ook gepas, waar die engel gesê het, kom eet, moet stap, en vir 40 dae kon hy loop. So daarin was belangrik dat mense moet weet, dat die getal 40 is soos geestelike voorbereiding. So Jesus se lewe op aarde, sy voorbereiding, was om vir ons mense te sterf aan die kruis. Vir 3 jaar het hy geleer sy disciple. Alles geleer, alles. Maar die duivel in wys jou in die kerk, waar mense gelowig gestaan, duivel is daar. Hy is nie bang vir mense nie. Hy is nie bang om jou nie. So duivel sal nie sê, los, sal nie. Sal, tot jy misluk. As jy misluk, duivel. So, die keuse is joune, en ek hoop verstaan van Bybel sê niks oor wat gebeur in 40 dae nie, maar was meer tyd met God. Mag die jou seën, tot volgende keer. Volgende is al blog oor, pas, okay, maar...